Dag sê, vandag swem ek so 'n bietjie stroom op, want dit is nie die maklikste onderwerp noodwendig om te praat nie. Ons besig met brouwerk. Wie van ons hou van brouwerk of afskeepwerk? Sal jy toelaat as iemand vir jou werk dat hulle brouwerk doen? Ek hoor baie mense wat kla oor die brouwerk in ons land. Hulle praat van onbevoegdheid en alles wat uitmekaar uitval in ons munisipaliteite as gevolg van brouwerk. Is ons besig met brouwerk is die groot vraag. Iets wat nie behoort gedoen te wees nie. Afskeepwerk. Nou in Kaapstad is daar die onvoltooide brug wat genoem word Solly se dwaasheid. Wat in 1970 nooit klaargemaak is nie. Die brug is vir verskeie redes nooit voltooi nie en is 'n seer oog wat uitstaan van afskeepwerk. Nou, deesdae 'n brug wat nutteloos is en onbruikbaar is. Nou daar's deesdae 'n plan wat hulle wil maak om dit te omskep in 'n promenade en die voorstel sluit in die ontwikkeling van inklusiewe behuising, groen aangelegde binnehowe, parkeersentrums en 'n waterfront uitsig. Nou afskeepwerk of afskeepgeloof is die vraag. Hierdie afskeepwerk wil hulle nou omskep in iets. Doen ons nie dieselfde in ons geloof nie. Baie is gretig om Jesus te volg, maar verstaan hulle werklik wat dit beteken? Wanneer iemand sê, ek neem Jesus aan as my Heer en my Verlosser, verstaan hulle die volle implikasie daarvan. Soms lyk dit of ons besig is met brouwerk, iets wat nie behoorlik gedoen is nie. Is dit dalk net moontlik dat ons in die geloof begin het en agtergekom het, dit is moeilik. En nou dit aangepas het na iets wat gemaklik is, waarmee ons tevrede is, maar eintlik afskeepgeloof is. Iets waarmee ons gemaklik is, maar nie is wat God beplan het nie. Kaap ons dalk God se plan en maak dit ons weergawe. Nou, ons gaan 2 gedeeltes lees in Lukas hieroor. Lukas 9 oor hoe 3 mense Jesus wou volg, maar elkeen het iets gehad wat hulle teruggehou het. In Lukas 14 wys Jesus verder dat disippelskap 'n groot opoffering verg. Kom ons kyk hoe hierdie skrifgedeeltes ons help om disippelskap in 2025 te verstaan en toepaslik te maak in ons lewens. Kom ons lees Lukas 9 van vers 57 af. Terwyl hulle op pad was, het iemand vir hom gesê, ek sal u volg waar u ook al gaan. Maar Jesus het hom geantwoord, die jakkals het gate en die voëls het die hemelneste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy kop kan neerlê nie. Vir 'n ander een het hy gesê, volg my, maar hy het geantwoord, Here, laat my toe om eers my vader te gaan begrawe. En Jesus het vir hom gesê, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar jy gaan verkondig jy die koninkryk van God. Nog 'n ander het gesê, ek sal u volg, Here, maar laat my toe om net eers van my huismense afskeid te neem. En Jesus het vir hom gesê, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en dan omkyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Lukas 14 van vers 25 af lees ons die volgende. Groot skares mense het saam met hom gereis. Hy het na hulle gedraai en gesê, as iemand na my kom en my nie lief het, bo sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Wie nie sy eie kruis dra en my volg nie, kan my disipel nie wees nie. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en bereken die koste om te sien of hoe hy genoeg geld het om dit te voltooi nie. Sodat dit nie gebeur dat as hy die fondament lê en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien met hom begin spot en sê, hierdie man het begin bou, maar kon nie klaarmaak nie. Of watter koning trek op om met 'n ander koning oorlog te voer en gaan nie eers sit en oorweeg of hy met 10.000 man opgewasse sal wees teen die ander een wat
met 20.000 teen hom optrek nie. Indien nie, stuur hy terwyl die ander een nog ver is, 'n afvaardiging en vra voorwaardes vir vrede. Net so kan nie een van julle wat nie van al sy besittings afstand doen, my disipel wees nie. In Lukas 9 sien ons, die een soek sekuriteit, en die ander een wil eers dinge regmaak en die laaste een wil tyd hê om afskeid te neem van sy familie. Jesus sê vir hulle, dat as hulle hom wil volg, hulle alles moet los, selfs hulle sekuriteit, familie en ander belange. Hy draai ons van sekuriteit na opoffering toe, en dit is belangrik om dit raak te sien. Elkeen van die 3 persone in hierdie gedeelte wat sê dat hulle Jesus sou volg, wil 'n waarborg van veiligheid en vertroosting hê. Dit lyk of die eerste persoon dink dat hy Jesus sou volg na een of ander gemaklike huis. Maar Jesus sê, die Seun van die mens het geen plek om sy hoof neer te lê nie. Die skepper van die heelal was dakloos in sy eie skepping. Dit is nederig en opoffering. Hy het homself al die voorregte van die hemel ontneem om die skepping dakloos binne te gaan. Christus het nie gekom om ons in hierdie lewe na rykdom en wonings te lei nie. As ons hom sou volg, sal ons soms ons veiligheid moet prys gee. Die tweede persoon wou wag en die erfporsie invorder na sy pa se dood. En die derde persoon wou meer tyd saam met sy gesin hê. Hy wou kom tot siens hê. Nou die Here sê vir hierdie persoon, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar jy gaan versprei die nuus van die koninkryk van God. Die Here sê vir 'n ander, niemand wat sy hand in die ploeg slaan en omkyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Dit is radikaal. Ons begeerte na troos en sekuriteit verhinder ons dikwels dat ons gehoorsaam is aan God se groot opdrag. Onthou jy die gelykenis van die saaier in Lukas 8? Onthou jy hoe 'n bietjie saad tussen die dorings geval het, wat 'n simbool was van hoe die woord van God verstrik is, van die sorge en rykdom en gierigheid van die lewe, en geen volwasse vrugte voortgebring het nie? Is dit nie wat gebeur hier nie? Vind baie mense dit nie moeilik om Jesus te volg, omdat hulle die wêreld liefhet nie. Sekuriteit versmoor my en jou se opoffering. Dis tragies wanneer die koninkryk van God op die spel is en dit altyd laaste plek kry in ons lewens. Is ons nie bereid om op te offer sodat mense van die koninkryk van God kan hoor en gered word nie? In Lukas 14 lees ons weer, sê Jesus dat ons hom meer moet lief hê as ons eie familie. Ons eie lewe moet agterlaat, ons kruis opneem en bereid moet wees om alles op te gee, juis om hom te volg. Laastens sê die Here vir mense vooraf wat dit sal kos om hom te volg. Kyk na die toneel. Groot menigstes het saam met hom gereis. 'n Skare is nie dieselfde ding as 'n kerk nie. Jy kan 'n skare versamel deur baie metodes. Jy kan slegs 'n kerk bymekaar maak deur disippelskap. So het die Here omgedraai en begin om die skare toe te spreek. Hy wil glashelder wees oor wat dit beteken juis om hom te volg. Om Jesus te volg verg 4 beduidende kostes. Dat jy hom moet liewer hê as die waarvoor jy lief is. Dra jou kruis, bereken die kostes en verloor alles wat ons het. Vir die Christen kan die gesin nie 'n afgod wees nie. Niemand mag belangriker wees as God nie. Ons gee om vir ons gesin, maar vir Christus moet nog belangriker wees. Ons moet daardie koste verreken deur jou eie kruis te dra. Bedoel Jesus dat ons saam met Jesus 'n pad van opoffering gaan stap, wat nie maklik gaan wees nie, en dat ons selfs lyding gaan ervaar. Elke disipel het 'n kruis om te dra. Ons moet dit daagliks optel en dra. En daardie kruis is ons sterwe. Dis ons selfverloning. Jesus leer ons om ons kruis te dra as noodsaaklik. Dis nie opsioneel nie. Vir die Christelike lewe.
Ons kruise lyk anders. Vir die een is dit gesinsvervolging, vir die ander een is dit korrupsie om dit te weier. Dit is definitief om te doen wat Jesus vra bo ons gerief. Dan die volgende, om die koste te bereken, beteken om dit te oorweeg wat die Here van jou vereis, sodat jy nie terugdraai wanneer jy gevra word nie. Ons moet besef wat die koste is om Jesus te volg. Sal jy volhard om jou bes te gee tot die einde toe? Maak nie saak wat nie. Om die werk wat God vir ons gegee het te doen na die beste van ons vermoë en nie afskeepwerk te doen nie, nie brouwerk of te doen nie of nie tou op te gooi nie. Is jy bereid om jouself te verloon om hom te dien? Sal jy hom dien ongeag van die gesinsdruk, die groepsdruk of sal jy toelaat dat daardie dinge jou skaam maak en dat jy omdraai? Wanneer jy die koste bereken, moet jy ook bereken wat hou dit vir jou in om eindtyd te volhard. Die prys en die beloning om vir 'n ewigheid in die teenwoordigheid van God te wees. Die punt is om die koste te bereken en dit te omhels, want dit is die moeite werd. Soos iemand gesê het, redding is gratis, maar dit sal jou alles kos. As ons aanhou, dan is ons sy disippels. As ons terugdraai, dan het ons hom nooit geken nie. Samevatting. Om Jesus te volg vereis dat ons alles gee om God te dien. Ons verhoudings, ons begeertes, ons lewens, ons besittings, alles. Niks daarvan sal 'n houvas op ons lewe moet hê nie, net Christus. Niks daarvan sal ons hoogste loyaliteit kry nie, net Christus. Niks daarvan sal ons daarvan weerhou om Christus te dien nie. Ons dood in disippelskap is eintlik ons lewe in Christus. Om Jesus as 'n disipel te volg, beteken dat ons die hele wêreld moet verruil, juis vir sy koninkryk. Is ek bereid om alle ander verhoudings tweede te stel, om Jesus bo alles te stel? Is ek bereid om te sterf van my eie begeertes en planne om volgens God se wil te lewe? En is ek bereid om alles op te offer om God se koninkryk te ontvang? Daar's 'n alternatief, maar ek wil dit nie hê nie. Ek wil nie brougeloof of brouwerk vir God doen nie. Nee, my tweede beste gee nie, maar ek wil my beste gee. Nou hier's 5 praktiese toepassings, juis vir my en vir jou as gelowiges. Wees bereid om op te offer. Disippelskap gaan oor opoffering. Hy vra van ons om soms ons gemak en sekuriteit op te offer. In 'n wêreld waar veiligheid, gerief belangrik is, vra disippelskap dat ons soms hierdie dinge prys gee vir die koninkryk van God. Is ons bereid om ons gemaksone te verlaat vir die saak van Jesus? Waar gaan jy begin? Dit kan beteken om in jou geloof uit te stap, betrokke te raak in bediening, vrye tyd vir diens op te offer, of om te begin getuig. 2. Sorg dat jou prioriteite reg is. In 'n tyd waar die wêreld ons aanmoedig om onsself en ons familie eerste te stel, roep disippelskap ons om Jesus eerste te stel. Is ons bereid om hierdie prys te betaal? Hoe gaan jy dit doen? Derdens, neem jou kruis daagliks op. In 2025 beteken dit om bereid te wees om swaar kry te verduur vir die saak van Christus. Dink daaraan wat 'n kruis jy daagliks kan dra in jou werk, huis en gemeenskap ter wille van disippelskap. Vierdens, bereken die koste van disippelskap. Disippelskap is nie 'n ligte verbintenis nie. Dit vra van ons alles. In 2025, in 'n tyd waar die wêreld vol afleidings en verpligtinge is, moet ons doelbewus kies om die koste van disippelskap te betaal. Vra jouself af, watter dinge in jou lewe hou jou terug om ten volle Jesus te volg? Is jy bereid om dit op te offer? Disippelskap is nie maklik nie. Dit vra opoffering, selfverloning, 'n herprioritisering van ons hele lewe. Dit is belangrik dat ons as gelowiges nie met brouwerk besig is nie, maar dat ons ernstig op die pad van disippelskap stap. Is jy bereid om saam met Jesus alles te gee? Dit is so belangrik vir jou en vir my.
My en jou geloof moenie soos daai brug in Kaapstad half opgehou staan nie. Ons moenie die pad begin stap en ergens op hierdie pad blikke aandraai en sê, dit wat jy nou vra, Jesus, is te veel. Ek kan nie. Ek wil liewer maar net in die kerk sit en maar net daar iets dien en gemaklik wees. Ons kan dit nie doen nie. Ons kan nie daai halwe werk of brouwerk doen nie. Jesus roep ons om saam met hom elke dag aan te hou om hom te dien. Maar die koninkryk is belangrik. Mense se lewens, se ewige lewe is op die spel. As ek en jy nie gehoorsaam raak nie, gaan ander mense nie hoor nie, gaan ander mense nie leef van Christus nie. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy besig raak, betrokke raak. Mag jy antwoord op Jesus se roeping en mag jy voluit werk, jou beste gee vir Christus. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, het ons nou net weer kom oproep om ons beste te gee. Om ons te kom herinner, U vra alles. U vra nie ietsie nie, U vra nie net 'n gebed nie, U vra nie net 'n verklaring van ons glo nie. U vra ons lewens om U te volg waar U gaan om te bedien. En Here Jesus, ons wil kom sê, hier is ons. Ons wil eindtyd volg. Ons wil nie brouwerk doen nie, maar ons wil alles gee vir dit wat U vra. Neem ons lewens, gebruik ons in U koninkryk. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Gaan dien. Die Here roep jou. Lekker week vir jou, hoor.